Goeiemôre Graad 1s en baie welkom by vandag se Graad 1 wiskunde les. My naam is Juffrou Marieke en as jy enige vragies het oor die les, is jy welkom om vir mamma of vir pappa te vra om 'n e-pos te stuur na grade1@worksheetcloud.com. Reg, vandag se les gaan oor 2D vorms. So ons gaan bietjie kyk na wat is tweedimensionele vorms. Reg, voor ons dit doen, gaan ons net eers lekker som tel. Goed, jylle kan vandag som met juffrou in vywe tel. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. 55, 60. Prachtig. En nou gaan ons bietjie terugtel van 20 af. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 en 1. Goed, en nou gaan ons bietjie in tiene tel. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Goed, graad 1's. Kyk hoe vinnig jy die antwoord kan sê. Juffrou gaan nou 'n som wys op die skerm. Jy gaan dit vinnig uitwerk in jou kop en dan gaan jy hardop die antwoord sê. Reg, die eerste een. 2 plus 2 is gelyk aan 4. 2 plus 4 is gelyk aan 6. 4 plus 1 is gelyk aan 5. 3 plus 3 is gelyk aan 6. 1 plus 6 is gelyk aan 7. Prachtig. Reg, graad 1's. Nou gaan ons kyk na ons 2D vorms. Benoem die volgende vorms. Juffrou gaan die vorm op die skerm wys en jy kan vir juffrou dan sê wat daai vorm se naam is. Goed, ons eerste vorm. Dis reg, dit is die sirkel. Ons tweede vorm. Dit is die driehoek. Prachtig. Ons volgende vorm. Vierkant. Prachtig. Dit is die vierkant. Reg, graad 1's. Nou gaan ons kyk watter van die vorms het reguit sye en watter van hulle het ronde sye. Wat denk jylle? Watter vorms het ronde sye en watter het reguit sye? Kom ons kyk na die eerste een. Dit is ons driehoek. Wat denk jylle? Dis reguit, reguit sye. As ons kyk na sy sye, sal ons sien hulle is allemaal reguit. Die volgende vorm met reguit sye is die vierkant. Al vier sy sye is reguit, ewe lank en reguit. En wat het dan ronde sye? Dis reg, die sirkel is rond. Goed, hy het nie reguit sye nie, hy is rond. Reg, juffrou gaan nou vir jou 'n stel sirkels wys op die skerm en jy moet vir juffrou sê, wat is verskillend aan hulle elkeen? Wat maak hulle verskillend van mekaar? Sien julle al die rooi sirkels? Wat maak hulle verskillend? Goed. Hulle is allemaal verskillende groottes. Hulle is allemaal verskillende groottes, maar hulle is nog steeds allemaal sirkels. Kom ons rangskik hulle van die kleinste sirkel na die grootste een. Kom ons kyk hoe lyk dit.
Van die kleinste tot die grootste sirkel. Hulle bly almal sirkels, al is die een kleiner as die ander een. Dit maak hom nog steeds nie 'n ander vorm, jy bly 'n sirkel. Wat is verskillend van die volgende driehoeke? Wat dink julle is verskillend van die volgende driehoeke? Baie mooi. Hulle is ook almal verskillende groottes, maar hulle bly driehoeke. Kom ons rangskik hulle ook van die kleinste na die grootste driehoek. Daar het ons hulle nou rangskik van die kleinste tot die grootste. Hulle bly driehoeke, al is hulle nie dieselfde grootte nie. Wat is verskillend van die volgende vierkante? Wat dink julle is verskillend van die vierkante? Hulle is dieselfde kleur, maar hulle is verskillende groottes. Hulle groottes verskil. Kom ons plaas hulle nou van klein na groot. Daar is my kleinste vierkant en daar is my grootste vierkant. Hulle is steeds almal vierkante. Hulle vorm het nie verander nie. Hulle is net verskillende groottes. Wat is verskillend van die volgende sirkels? Ons is weer by sirkels. Nou sal julle sien, daar is meer as een ding wat verskil. Wat dink julle is dit? Mooi. Hulle is almal verskillende groottes en hulle is verskillende kleure. Verskillende groottes en verskillende kleure. Kan julle sien? Mooi. Wat is verskillend van die volgende driehoeke? Wat maak die driehoeke verskillend? Ja, nes die sirkels is hulle verskillende groottes en verskillende kleure. En wat is verskillend van die volgende vierkante? Jy is reg. Verskillende groottes en verskillende kleure. Pragtig. Nou gaan juffrou vir jou 'n skerm vol vorms wys. En jy moet dan vir juffrou die sirkels gaan soek tussen daardie vorms. As jy hulle vind, wys sommer net so met jou vingertjie op die skerm waar jy hulle sien. Daarna sal juffrou dan vir jou wys waar hulle weggekruip het. Soek al die sirkels. Is julle klaar? Kom ons kyk waar het hulle weggekruip. Daar is al ons sirkels. Daar was 6 van hulle gewees. Nou kan julle vir juffrou al die driehoeke gaan soek. Soek al die driehoeke. Goed, kom ons kyk vir ons driehoeke. Daar is ons driehoeke. En daar is 6 van hulle gewees. En al ons vierkante, kom ons soek die vierkante. Baie mooi, daar was 5 vierkante gewees. Pragtig. Goed, graad 1, juffrou het sommer net vir julle so ou prentjie gemaak deur net driehoeke, sirkels en vierkante te gebruik. Kan julle sien? Ja, daar is driehoeke, daar is 'n driehoek, vierkante en die son is 'n sirkel met driehoeke reg rondom. Nou jy sal sien as deel van vandag se aktiwiteit, gaan jy ook 'n prentjie moet teken deur gebruik te maak van driehoeke, sirkels en vierkante. En juffrou weet julle gaan sommer baie oulike prentjies teken. Hier het juffrou sommer net vir julle 'n idee gegee van hoe dit kan lyk. Goed. Graad 1, baie baie dankie vir vandag se les. Dit was so lekker vir juffrou. Ek hoop julle het dit net so baie geniet. Vandag se les is aangebied deur Worksheet Cloud.